Baie welkom by Elektriese Tegnologie, die elektriese afdeling van HTS John Vorster. In graad 8 en 9 spandeer die leerders 6 weke in die Elektriese Tegnologie Sentrum, waar die leerders 'n algemene oorsig oor die vakgebied ontvang. Die leerders doen dan ook praktiese werk in die vorm van eenvoudige modelle wat hulle self vervaardig. Dit gee aan hulle die basis om aan die einde van graad 9 hul vakkeuse te maak tussen meganiese, elektriese en siviele tegnologie. Vanaf graad 10 word die kompleksiteit van die modelle moeiliker en word dit ook meer op die werklikheid gebaseer. Alle leerders ondergaan gedurende die eerste 2 weke van die jaar 'n algemene veiligheidskursus om hulle bewus te maak van veiligheidsprosedures in die werksplek. Kom ons wys vir julle wat die vakgebied elektriese tegnologie by HTS John Vorster in graad 10 tot graad 12 behels. Elektriese tegnologie bestaan uit 3 spesialisareas, naamlik digitale elektronika, elektronika en elektries. In digitale elektronika kyk ons in die algemeen na binêre, oktale en heksadesimale getallestelsels en die toepassing in basiese elektroniese beheersisteme. Logika-hekke word bestudeer as basis van logiese beheer van elektroniese stelsels en boolalgebra word as basis gebruik om boolvergelykings mee te vereenvoudig. Die leerders bou en ondersoek eenvoudige kringbane en leer basiese programmering van PLC's met behulp van PICs in die vorm van PICX. In graad 10 het die vak 'n baie sterk ooreenkoms met elektronika, waar die basiese beginsels van elektrisiteitsvloei vasgelê word. In graad 11 word 'n leerder ook blootgestel aan mikrobeheerders, stelselbeheer en prosessering. Na graad 12 sal 'n leerder in staat wees om basiese robotika en digitale sisteme te ondersoek en te manipuleer. Hierdie leerders sal normaalweg verder studeer in ingenieurswese. In elektronika word daar gekyk na die basiese beginsels van elektronika ten opsigte van stroom, spanning en weerstand. In graad 10 word die elektroniese komponente bestudeer en prakties ondersoek. Daar word ook gekyk na kommunikasiesisteme as 'n medium van dataoordrag. In graad 11 word die leerder blootgestel aan diodes en transistors en die verskeie toepassings van hierdie komponente. Die leerder kry ook opleiding in spesialis-instrumentasie wat gebruik word om lesings te bekom. In graad 12 word die leerder aan geïntegreerde stroombane soos die 741 en 555 IC blootgestel. Die leerder bestudeer die basiese werking van die IC en die toepassing van die IC in 'n verskeidenheid van stroombane. Na voltooiing van graad 12 sal 'n leerder met elektronika agtergrond in staat wees om elektroniese stroombane saam te stel, te toets en te installeer. In elektries word die leerder aan swaar stroom blootgestel. Daar word ook gekyk na die basiese huisbedrading en die SABS 0142 bedradingskode en die leerder word prakties blootgestel aan die onderskeie substroombane wat in enkelfase huise aangetref word. In graad 11 word aandag gegee aan wisselstroom en die toepassings van enkelfase motors, transformators en PLC programmering. Die leerder word dan ook blootgestel aan die praktiese bedrading van huishoudelike installasies en ook die bedrading van onderskeie motorbeheerkringbane. In graad 12 word die leerders aan driefase stelsels bekendgestel met spesifieke fokus op driefase motors, driefase transformators en driefase stelsels. As jy die vakgebied elektriese tegnologie by HTS John Vorster slaag met 'n minimumpunt van 60% in al die vakke binne die vakpakket, word jou graad 12 sertifikaat op 'n SAQA vlak 3 erken en kan jy direk na skool met jou vakleerlingskap begin. Leerders met elektriese tegnologie as agtergrond kan na skool die studierigting uitbrei deur vakleerlingskap te ondergaan. om 'n vakman in die elektriese veld te word. Hy kan aan 'n kollege gaan studeer om as 'n tegnikus opgelei te word. Hy kan verdere studies aan 'n universiteit gaan doen, of hy kan die beroepswêreld as 'n entrepreneur betree. Daar is 'n wye verskeidenheid beroepe wat gevolg kan word in elektriese tegnologie, soos ingenieurs, tegnikuste en programmeerders. In die elektriese, elektroniese en digitale wêreld van motors, robotika, selfone, klank, lig en radio. Dit was dan 'n opsomming van die vakgebied elektriese tegnologie. Vir verdere navrae, kontak ons gerus by HTS John Foster of besoek ons gedurende ons oop dag. Toekoms.